Kedwa, mense. Dis lunchtyd. Ek's honger, die hele oggend gewerk en ek wil na 'n plek toe gaan wat local is, waar ek welkom voel, waar my vriende is. En dis net hier. Kom saam. Is waar ek lekker kan voel, waar ek kan kos kry en lekker drinks. Kom maar. Hey Louis, wat sê jy? Gaan met jou, Chom? Lekker, my ou. Welkom hier. Sorry, ek was so lank lank by jou. Lank terug gesien, hè? Maar kom ek wys jou wat doen ons hierso. Kom ons check, kom ons check, kom saam. Louis, jy's nou by Friends Bar. Welkom hier by ons, hè? Oh, jy het verander. Baie, ja. Ons het hierdie buitearea ingebring so 2 maande terug. So dit is ons kuierarea, ons sitarea. Hierso sit die mense en eet van die beste pizza in Langebaan. En drink, jy weet wat hulle noem, die beste brandewyn. Woo! En jy go Italian style. Ons doen. Lekker. Het jy vir my iets om te chow? Ons gaan nou vir jou iets kry, Louis. Ek is honger. Het jy lekker bier? Ons het lekker bier. Ek het 'n Paternoster broodjie. Dit is 'n local biertjie of gaan jy 'n gewone bier drink? Nee, local. Langebaan Louis. Ons kry vir jou 'n Paternoster brouery biertjie. Kom ons gaan Kom check. Maar Louis, ons is nou hier, hier sit ons by die pizza wat ek vir jou gesê het, jy gaan nou eet en probeer en met een van die lekkerste biere in die Weskus, Paternoster brouery biertjie. Ooh. Ja. Jy sê hier is 'n spesiale pizza. Ja, is baie special, ja. Hoekom is hy spesiaal? Hier sit jy by die chef wat dit maak. And who are you? I'm Etienne. I make the pizzas. I specialize in them. You're a specialist in pizza. Yeah, I am. I will blow your mind with this. You're gonna blow my mind with this? Yeah. He's gonna blow my mind with this. Let's open some beers and do this! Yeah, let's go. Kom ons probeer hierdie bier. Ons proe, smaak hy. Cheers. Ah, smaak soos moedersmelk. Sny die ding, my man, laat ons hom eet. Let's go. Ooh, daai crust. Die crust kraak. Ooh. Please try. What pizza is this? This is a salami pizza. Salami pizza. Kom ons kyk hoe loop hy. Mwah! Ons het pizza aan die Weskus. Ek kan nie vir jou baie sê nie, ek gaan julle later sê. Ek wil nou nog hê. Kom ons eet hierdie goed op. Yes. Dis baie lekker. Cheers. Cheers. In a world where everybody knows your name, and they're always glad you came. You wanna go where people know people are all the same. You wanna go where everybody knows your name. Where everybody knows your name. Lekker, mense, so dit is die nuwe Jol nuut uitgestok vir 2025 hier by Olifantskop. 'n Plek waar ons locals kon kuier. Daar is 'n plek halfweg daarso waar dit so besig is, waar die pryse so hoog is en waar mense nie rus kry vir jou eie siel nie. Kom hang saam met my uit by Olifantskop. Hier is ons almal vriende. En hier is dit lekker. Hier kan ons rustig wees. Ons kan lekker chat, hier lekker dinge doen. Hulle doen baie dinge hier binne. Kyk gou hierdie video. Hulle het die bar lekker uitgelê. Dit lyk stunning. Dan is daar great pooltafels. Hulle gaan pool competitions run die hele jaar deur. Ek gaan kom deelneem. Ek gaan hulle gou convince om vir ons 'n dartbordjie op te sit. Hoe lyk dart speel? En dan heel agter. Mag ek eers in nie. Dis top secret. Maar hulle het my beloof, hulle gaan Langebaan Louis se asem wegslaan met wat hulle plan daar agter, iets wat ons al lank al wil hê. Ek wil al lank al baie goed hê. Lyk my een van hulle gaan gebeur. Dit is hier by Friends by Olifantskop. Hier waar die koppe die dinge doen. Kom kuier saam met my. Hierdie is ons plek. Ons like dit in die Weskus.